Goeiemôre vriende. Baie welkom by vanoggend se erediens. Dit is so lekker om 'n klomp kinderstemme vanoggend hier te hoor. So 'n spesiale woord van welkom aan Jano en Rensha Hanke en Annemie en Nico Jacobs. Hulle bring hulle kinders ten doop vandag en so ons wil welkom sê aan julle families wat hier is en vriende wat hier is vandag. Ons weet dis eintlik 'n fees van God se genade. Wanneer ons so ons kinders kan bring om gedoop te word. So mag dit vir julle 'n besonderse geleentheid wees. Ons wil ook vir mense wat op sosiale media by ons aansluit, wil ons vir julle baie welkom sê by ons. Ons het vir die eerste keer in die geskiedenis 'n gesamentlike Pinksterreeks gehad as ring van uit Den Haag en dit was eintlik wonderlik om daaraan deel te neem en ons wil vir almal van julle wat op een of ander manier bygedra het en gewerk het en ondersteun het en gekom het, wil ons baie dankie sê. Dit was goed. Ons sluit die Pinksterreeks ook dan vandag af. Vandag is die herdenking van die uitstorting van die Heilige Gees. Vriende, dan wil ons baie dankie sê vir almal van julle wat so oorvloediglik bygedra het vir die uitreik wat plaasvind later vanoggend. So almal wat wil deelneem daaraan 10:30 op Oosgemeente se parkeerterrein en dan gaan ons onder leiding van die mense wat dit reël gaan ons dan uit. Ek wil ook vir Peer baie dankie sê vir die rol wat hy gespeel het. Hy het ons gemeente verteenwoordig met hierdie uitreik. So dankie daarvoor. En dan ook daar het ook baie goed ingekom vir Euthanaik Mental Health. Ons kan heel wat goed ook na hulle toe neem. En dit is maar net 'n manier om genade te betoon aan mense wat dit so baie nodig het. Vriende, ons wil graag vir ons laerskoolkinders daaraan herinner dat daar gereeld, ons het vir julle die program vir die jaar gestuur, maar daar's 'n koffiekroeg op Vrydaagaande, dis vir die laerskoolkinders. Dis ook op ons WhatsApp groep. So jy kan na die detail daarvan gaan kyk. En as daar van julle is wat dalk nou nog nie op ons WhatsApp groepe is nie, laat weet asseblief vir ons, sê vir die mense in die voorportaal, skryf jou selnommer neer. Ons probeer net die nodigste inligting vir julle deurgee wat nodig is vir gemeentelede om van te weet. So as julle daar dit wil ontvang, dan is dit die manier om dit te doen. En dan wil ons graag ons meegevoel betuig, vriende, met Steven Smithdorf. Julle weet nou dat dit ons sendeling in Japan is, seun van die gemeente. Hy sal baie jare word hy ondersteun. En sy broer Ruben het baie skielik siek geraak en hy is toe gisteraand is hy oorlede. So hy is op 'n jong ouderdom oorlede en dit is vir Steven hulle 'n baie groot skok. So kom ons bid ook vir hulle. Ons ander gebedsversoeke vriende is ook op ons WhatsApp groep beskikbaar. Die tema van die Pinksterreeks was in sy hand vandag en dit is afgelei uit Jeremia hoofstuk 18 waar die Here vir sy mense kom sê, maar julle is eintlik in my hande soos wat klei in die hande is van 'n pottebakker. So ek wil graag die diens ook so begin. So kom ek lees vir julle uit Jeremia hoofstuk 18 en dan kon ons vir 'n paar oomblikke net stil raak daar rondom. Die woord van die Here het tot Jeremia gekom: maak gereed en gaan af na die pottebakker se huis. Daar sal ek jou my woorde laat hoor. Ek het toe afgegaan na die pottebakker se huis. Hy was juis besig om iets op die pottebakkerswiel te maak, maar die houer wat hy besig was om van klei te maak, het onder die hand van die pottebakker misluk. Hy het toe 'n ander houer gemaak, soos die pottebakker dit goed gedink het om te maak. Toe het die woord van die Here tot my gekom en dit is die boodskap. Is ek nie in staat om soos hierdie pottebakker met julle te maak nie, huis van Israel, is die uitspraak van die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, huis van Israel. So kom ons maak ons oë toe en ons weet dat die Here ons pottebakker is. Ons weet dat ons die klei in sy hande is. Kom ons neem 'n paar oomblikke om hierdie beeld
net duidelik te sien. Ons, die klei in ons Here se hande. En nou wil ek jou uitnooi om in 'n kort sinnetjie in stilte vir die Here te sê, maar ek wil nou vandag weer my hele lewe soos klei in u hande plaas. Ook vir hierdie diens, ook vir dit wat u vandag wil doen in en deur my lewe. En dan weet ons dat ons baie genade ontvang uit die Here se hand. Dink so 'n bietjie oor jou week. Waar het jy genade ontvang? Waar het jy die genade van die Here beleef? Amen. Broers en susters en kinders, genade vir elkeen van julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus ons verlosser, en genade en vrede word altyd aan ons bedien deur die teenwoordigheid en die werking van God se Gees. Kom ons staan en ons aanbid die Here saam met die musiekbediening. Kom ons staan. Praising you, heavens and all that's above. Praising you, angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise him. Praising the sun, moon and bright shining stars. Praising you, heavens and waters and skies. Let the whole earth praise him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heaven, great in battle, great in wonder, great in Zion, King of praising you, heavens and all that's above. Praising you, angels and heavenly hosts. Let the whole earth praise him. Praising the sun, moon and bright shining stars. Praising you, heavens and waters and sky. Let the whole earth praise him. Great in power, great in glory, great in mercy, King of heaven, great
met onverdeelde hart dien ek U. Om met alles in my U te roem. Ek vind net vervulling in U. Heer, ek gee U my hart, gee U my siel, lewe net vir U, elke dag, elke uur, volle lewenslied. Heer, laat U wil geskied. Heer, ek gee U my hart, gee U my siel, ek lewe net vir U, elke dag, elke uur, volle lewenslied. Heer, laat U wil geskied. Dit is my begeerte om U te eer, onverdeelde hart dien ek U. Om met alles in my U te roem. Ek vind net vervulling in U. Heer, ek gee U my hart, gee U my siel, lewe net vir U, elke dag, elke uur, volle lewenslied. Laat U wil geskied. Heer, ek gee U my hart, ek gee U my siel, lewe net vir U, elke dag, elke uur, volle lewenslied. Laat U wil geskied. Heer, laat U wil geskied. You are the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in You, O Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Heaven without
compares to this? What a wonderful name it is, the name of Jesus. Death could not hold you, they'll go before you. Silence the boast of sin and grave. Heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a wonderful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, nothing compares to this. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, What a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is. Here, hoe ongelooflik is dit nie vir ons as mens om te kan dit sê voor mekaar. Wat 'n wonderlike naam is die naam van Jesus. Wat 'n pragtige naam is die naam van Jesus. Wat 'n magtige naam. En Here, vanmôre sien ons dit eerstens met die doop van 'n kleintjie waar ons 'n absolute wonderwerk sien. Dat 'n kleintjie in 'n moeder se baarmoeder kan wees en kan dan uitkom as 'n nuwe mens. Groei en ons kan net die seën afbid op die ouers dat hulle daardie kleintjie soos wat hulle maak met hulle ander kinders kan grootmaak in U naam. Here, ons kan so wonderwerk kan ons nie eens regtig verstaan nie. Maar U gee dit. U sê elke haar op ons koppe is getel. U sê ons name is in U handpalm gegraveer. U weet alles van ons. Here, mag vanmôre dit so wees dat ons net weer eens sal begryp wat 'n wonderlike naam die naam van Jesus is. Amen. Baie dankie vir die musiekbediening. Dis altyd 'n voorreg om saam met julle die Here te aanbid. Ons teksgedeelte is uit Lukas hoofstuk 4 en die tema van vanoggend is waartoe word ons gevorm. Donderdag aand by die Pinksterreeks het ons ook oor hierdie tema gedink.
Maar hierdie is nou net 'n ander perspektief daarop. So julle kan blaai na Lukas 4 toe, ons gaan nou daarby uitkom. Julle ken mos die gebruik wat ons het om vir mekaar te sê ek het slegte nuus en ek het goeie nuus, wat wil jy eers hoor? Julle ken almal sulke grappies ook. So die slegte nuus is vanoggend toe Colin hulle besig is om voor te berei, toe breek die gitaarsnaar, slegte nuus. Goeie nuus is hy het 'n spaargitaar, so hy kon speel vanoggend, nê. So ek lees van die gemeenteraadslid wat na die dominee toe kom, en vir hom sê, dominee, wat wil jy hoor, die goeie nuus of die slegte nuus? Hy sê nee, ek wil die goeie nuus hoor. Hy sê die gemeenteraadslid sê vir die dominee, die afgelope 3 weke was die erediens bywoningssyfer nog die beste van die hele jaar. Die dominee sê die slegte nuus. Hy sê dominee, dis mos die 3 weke wat jy met verlof was. So ek is baie dankbaar dat Sunay vir my so op kort kennisgewing ingestaan het toe ek in isolasie was verlede Sondag. Ek hoor die erediens bywoningssyfer was baie hoog geweest. Vriende, wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan hoor ons hierdie 2 kante aan hierdie boodskap. Hier is goeie nuus en hier is slegte nuus. Anders as wat ek nou net vertel het, bring Jesus goeie nuus. En die mense vir wie hy dit hoor, ontvang dit as goeie nuus. Maar wanneer hulle later die betekenis daarvan hoor, dan word hierdie goeie nuus vir hulle slegte nuus. So dis nie Jesus wat vir hulle goeie nuus en slegte nuus bring nie. Die goeie nuus wat hy vir hulle bring, dit verstaan hulle later as slegte nuus en ek gaan dit probeer verduidelik. So kom ons begin nou, ek gaan nou die 2 gedeeltes lees. Ek gaan eers die goeie nuus lees, Lukas 4 vanaf vers 16. Toe Jesus in Nasaret kom waar hy groot geword het, het hy op die Sabbat na die sinagoge gegaan, soos sy gewoonte was. Toe hy opstaan om voor te lees, is die boekrol van die profeet Jesaja vir hom aangegee en hy het dit oopgerol en die plek gevind waar geskryf staan. So Jesus lees nou uit Jesaja 61. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig. Hy het my gestuur om vir die gevangenes aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word en vir blindes dat hulle weer sal sien, om onderdruktes te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Hierna het Jesus die boekrol opgerol, dit aan die amptenaar teruggegee en gaan sit. Almal in die sinagoge se oë was stip op hom gerig. Toe het hy met hulle begin praat. Hierdie gedeelte uit die skrif is vandag vervul, terwyl julle daarna geluister het. En nou, hulle ontvang dit as goeie nuus. Almal het hulle instemming met hom betuig en was verwonderd oor die woorde vol genade wat uit sy mond gevloei het. En hulle het gesê, is hy dan nie die seun van Josef nie? So, om nou eers hierdie gedeelte te verstaan, moet ons net weet wie is die mense wat daar voor Jesus gesit het hier in die sinagoge. Dit is sy tuisdorpse mense. Die mense van Nasaret, daar waar hy groot geword het. En al die karakters is daar, die rykes en die armes, die mense wat kan sien en die wat nie kan sien nie, die mense wat gesond is en die mense wat siek is, die mense wat uitgebuit word deur ander mense in daai selfde gemeenskap en die invloedryke mense. En dan bring Jesus na aanleiding van Jesaja 61 aan hulle nou hierdie goeie nuus, dat daar 'n Messias gaan kom wat gesalf gaan word deur die Heilige Gees, soos al die profete en konings in die Ou Testament, vir 'n spesifieke taak, en dit is om goeie nuus te bring vir mense wat moedeloos geword het, vir mense wat onderdruk voel, vir mense wat vasgevang voel, vir mense wat een of ander gevangenskap ervaar, vir mense wat gebrek ly, en vir mense wat honger na goeie nuus. Nou in hierdie gedeelte uit Jesaja 61 praat Jesus daarvan dat hierdie Messias ook goeie nuus gaan bring vir die arm mense. En nou is dit baie keer goed om daarom die Grieks te verstaan, en dit is dat daai term nie net verwys na mense wat ekonomiese armoede beleef nie. Daardie term, die Griekse term, verwys na almal wat op grond van een of ander faktor hulle status in die samelewing verloor. Byvoorbeeld geslag
het in daardie tyd 'n groot rol gespeel. Vrouens het in daardie tyd net nie dieselfde status as mans gehad nie en is daarom uitgesluit van 'n klomp voorregte. Hulle het dit gesien as seën. Hulle is uitgesluit van baie seën wat die mans ontvang het. En nou kan ons maar so 'n bietjie nadink, want dit was nie die enigste faktor nie, geslag was nie die enigste faktor nie. Dit was ook jou herkoms, die familie waaruit jy kom. Dit was jou opvoedingspyl wat jy bereik het. Selfs wat 'n soort werk jy doen. En of jy siek en of jy gesond is, want onthou nou in daardie tyd het hulle gedink dat sonde is 'n straf van God. So daarom is jou status in die samelewing dadelik verlaag as jy siek is. Of as jy gebrek gely het. En natuurlik hoe jy vergelyk met die godsdienstige standaard wat die geestelikes van daai tyd gestel het. So die woordjie arm beteken nie net die ekonomiese armoede nie, maar almal wat om een of ander rede gemarginaliseerd is, uitgesluit is, een kant toe gedruk is, nie goed genoeg was nie. En nou sê Jesus na aanleiding van Jesaja 61 dat die Messias gaan kom en hy gaan die genadejaar van die Here aankondig. Dis 'n aanhaling uit Levitikus 25. En die genadejaar was 'n spesifieke jaar waarvan hulle in die Ou Testament gepraat het, waar genade, onverdiende goedheid oor alle mense gaan wees, ook die wat ek nou net genoem het. Alle vlakke van die samelewing, alle mense. En as jy 'n bietjie daaroor gaan nalees, dan het hulle verwag dat in daai genade tydperk gaan slawe vrygelaat word. En mense wat skuld het, hulle gaan vrygeskeld word van skuld. Ek hoop die genadejaar breek vinnig aan. En almal wat grond verloor het en besittings verloor het, hulle gaan dit terugkry. Met ander woorde, dis 'n tydperk van herstel, van insluiting en nie uitsluiting nie, van restaurasie, van herstel in die samelewing. Van liefde en genade wat vir almal eweveel geld. En nou kan julle verstaan wat die reaksie van die mense is wat daar sit in die sinagoge toe Jesus sê, terwyl ek dit nou hier lees vir julle, hierdie aanhaling uit Jesaja 61, het hierdie tyd nou aangebreek. So hulle reaksie was baie positief. Hulle was vreeslik opgewonde daaroor. Almal het hulle instemming met hom betuig en was verwonderd oor die woorde vol genade wat uit sy mond gevloei het. Maar vriende, wat Jesus daar bedoel het, is dat terwyl hy dit lees, gaan dit in vervulling. Hy is die Messias wat sou kom. Hy bring hierdie genade tydperk nou vir almal. En hulle het dit nie lekker verstaan nie, daarom sê hulle maar hoe kan hy nou so iets sê, want hy is mos die seun van Josef, die Josef wat ons geken het. En dan gaan Jesus nou na die volgende gedeelte toe, waar hy vir hulle verduidelik wat hy bedoel. En dan word hierdie goeie nuus wat hulle verstaan het, vir hulle slegte nuus. So kom ons lees nou hierdie tweede gedeelte, vanaf vers 23. Toe sê Jesus vir hulle, julle sal seker die spreekwoord aan my wil voorhou, genees jouself. Ons het gehoor wat alles in Kapernaum gebeur het. Doen daardie dinge nou ook hier in jou tuisdorp, die wonderwerke. En hy het gesê, amen, ek sê vir julle, geen profeet is welkom in sy tuisdorp nie. Wat ek vir julle sê is die waarheid. In Elia se tyd, toe die hemel vir die 3 jaar en 6 maande gesluit gebly en 'n groot hongersnood in die land geheers het, was daar baie weduwees in Israel. Tog is Elia nie na een van hulle gestuur nie, maar wel na 'n weduwee in Sarfat in die omgewing van Sidon. Daar was ook in die tyd van die profeet Elisa baie melaatses in Israel. Tog is nie een van hulle gereinig nie, maar wel Naaman, die Siriër. Toe hulle hierdie dinge hoor, het almal in die sinagoge woedend geword. Hier word die slegte nuus die goeie nuus slegte nuus. Hulle het opgespring en hom uit die dorp gedryf en hulle het hom geneem tot op die rand van die berg waar hulle dorp gebou was om hom daar af te gooi. Hulle wou hom doodmaak. Maar hy het tussen hulle deurgeloop
en weggegaan. Hoe word hierdie aanvanklike goeie nuus waaroor hulle so opgewonde is, slegte nuus dat hulle so kwaad raak dat hulle vir Jesus wil doodmaak? Jesus praat hier van die groot profete waarvan hulle almal goed bekend was. Elia en Elisa. Op so 'n manier dat hy vir hulle sê, maar ek staan in dieselfde lyn as hierdie profete. Ek is ook 'n groot profeet. En dan sê hy, onthou julle vir Elia. Elia is in die tyd van hongersnood, is hy na 'n weduwee toe gestuur om haar te gaan help, om vir haar by te staan, om genade aan haar te gaan betoon. En alhoewel daar baie weduwees in Israel was, is hy gestuur na 'n nie-Joodse weduwee. Hy sê, onthou julle vir Elisa. Elisa is gestuur na 'n melaatse toe, om genade teenoor hom te gaan betoon, sodat hy genees kan word. En alhoewel daar baie melaatses in Israel is hy nie gestuur na hulle toe nie, maar na 'n heiden toe, 'n nie-Jood. Om die waarheid te sê, hy was 'n bevelvoerder in die vyhandelike weermag. En dis waaroor hulle so kwaad geword het. Dis wat hierdie goeie nuus vir hulle in slegte nuus verander het. God is genadig teenoor verkeerde mense. Jesus sê dat die Messias het nie gekom om oordeel te bring oor die nasies nie, maar om liefde en genade te bring vir almal. Die feit dat Jesus gekom het om genesing en herstel te bring, ook vir die nasies, is nie iets wat hierdie Jode verwag het nie. Dis nie iets wat hulle wou gehad het nie. Wat hulle wou gehad het, is dat die Messias moes kom en dat hy deur 'n militêre opstand die juk van die Romeinse rug, die heidene, dat hy hulle moet verslaan. En vriende, dat dit die bedoeling is baie duidelik. Wanneer ons teruggaan na Jesaja 61 toe en ons gaan lees Jesaja 61, dan is daar 'n stukkie in daai teks wat Jesus nie aanhaal hier in Lukas 4 nie, om God se dag van wraak aan te kondig. Wat Jesus het daardie profesie, daai gedeelte van die profesie was vir toe. Dis nie vir nou nie. Wat is hierdie goeie nuus, vriende? Jesus, luister gou mooi. Jesus kom die genadejaar van die Here aankondig. Dit beteken dat van die koms van die Here Jesus Christus af, totdat hy weer kom, is dit 'n tydperk van genade vir alle mense. Ons hoor dit duidelik in Johannes 3 vers 16 en 17. Want so lief het God die wêreld gehad, julle ken daai gedeelte. Vers 17 staan, hy het nie na die wêreld toe gekom om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Die tydperk van die eerste koms van Jesus tot by die tweede koms is 'n tydperk van genade vir almal. Nou hoe het hierdie Jode dit gehoor? Hulle het gedink, hierdie genade is nou uiteindelik vir hulle. As Joodse volk wat onderdruk is deur die Romeine as 'n straf van God oor hulle sonde, soos in die Ou Testament met die ballingskap, ook nou hier. En nou na hierdie Romeinse onderdrukking hoor hulle, maar die tydperk van genade het aangebreek. God gaan ons nou vergewe vir ons sondes. En daarom gaan God ons nou verlos. En hy gaan weer vrede bring. En hy gaan die Romeinse ryk gaan hy verslaan, militêr verslaan. Sodat ons weer God se seën kan ervaar en God se versorging kan ervaar en die grootheid kan ervaar as 'n nasie, soos in die tyd van Dawid. Julle hoor nou, nê? Maar hierdie goeie nuus word vir hierdie mense slegte nuus,
Toe hulle agterkom, maar hierdie koninkryk wat Jesus kom beskikbaar stel, is nie 'n koninkryk van Dawid nie. Dis nie 'n aardse koninkryk nie. Dis 'n koninkryk van genade onder Jesus se koningsheerskappy en daardie genade is vir almal. Ook vir die vyande van die Jode. Die nie-Jode. Die mense wat die Jode onderdruk. Vir die mense op wie hierdie volk neersien. Vir die onreines, die wat uitgesluit is. Julle, dit was verskriklik erg. Dit het ingedruis teen alles wat hulle geglo het en gehoop het en verwag het. Hulle het glad nie die Bybel so verstaan nie, die Ou Testamentiese gedeelte van die Bybel wat hulle gehad het. Hulle het dit glad nie so verstaan nie. Die geestelike leiers het dit ook nie so verkondig nie. Hoe kan dit wees dat God genadig is teenoor heidense mense? Hierdie genade is mos net vir ons bedoel. Ons is sy volk, sy mense. Vriende, as ons wil sien hoe lyk genade, gaan lees die evangelies. Gaan kyk na Jesus. Hy leef die genadejaar van die Here. Vriende, sien hoe Jesus mense wat veroordeel is deur ander vryspreek. Sien hoe Jesus onrein mense wat nooit deur ander mense aangeraak word nie en deur kerkmense vermy word, hoe Jesus aan hulle vat. Menslike aanraking. Sien hoe Jesus die mense wat uitgesluit word, dis hulle, is nie deel van ons groep nie. Die mense wat uitgesluit word, hoe Jesus hulle insluit en sy vriende maak. Sien hoe Jesus die mense wat so minderwaardig voel en deur ander behandel word as minder is, hoe Jesus hulle elkeen met groot menswaardigheid behandel. Sien, vriende, hoe hy dit doen. Deurdat hy mense, individue raak sien, tussen die skare uit sien hy daai mense raak. Terwyl hy op pad is en baie besig is en gaan hy weet hy moet na Jerusalem toe gaan om te gaan sterf, dan sien hy individue raak en hy gaan staan stil by hulle. Hy sien hulle raak, hy gaan staan by hulle, hy gee sy volle aandag aan hulle, hy luister na hulle, hy het 'n sagte woord vir hulle, hy bedien hulle met sy genade. En dan aan almal verkondig hy die boodskap van genade. Aan almal. Aan almal. Ook aan die nie-Jode. En julle weet nou dat daai nie-Jode ons is. Die feit dat Jesus dit aan almal bring, het gemaak dat ons vandag hier kan sit as nie-Jode en deel van God se mense kan wees. Vriende, hoeveel genade het ons nie al ontvang nie? Dink aan toe jy klein was. 'n pap babietjie. En iemand water op jou voorkop gesit het en kom sê het, God is lief vir jou. Voordat jy van God geweet het, voordat jy van hom kennis gedra het, voordat jy nog iets kon doen, verbind God op grond van sy goedheid homself aan 'n klein babietjie sonder die waarborg dat daardie kind vir hom gaan kies en vir hom gaan lewe. Geen waarborg nie.
Dat hierdie kleintjie gedoop word met water. Jy is gedoop met water om te sê, maar Jesus het gesê dit is volbring. Toe hy sy bloed gegiet het. Al jou sondes is klaar betaal, van jou geboorte af totdat jy sterf, dit is klaar betaal. Die lewe bied hy vir jou aan, die ware lewe in 'n verhouding met hom. 'n Lewe wat nie eens deur die dood weggeneem geword van jou af nie. Dink aan die genade wat jy elke dag ervaar. Sy goedheid, sy seën, sy versorging, sy uitkom, sy leiding, sy werk in jou en deur jou. Maar die groot gevaar, vriende, is ons wat soveel genade ontvang, dat ons soos hierdie Jode maak, wat hierdie boodskap hoor, en ons wil dit vir onsself hou. Asof dit net vir ons bedoel is. Here, seën maar net vandag weer vir my. Here, gee maar net vir my dit. Here, gee maar net vir my dat. Sorg maar net vir my. Gee vir my 'n lekker parkeerplekkie hierso, sommer net voor die Pick n Pay. Vergewe net weer, Here, ag asseblief wees genadig. U weet ek is 'n sondaar. Hy weet dat ek net 'n mens is. Natuurlik kan ons so met die Here leef, maar vriende, dan klim ons uit die kar uit die spesiale plekkie uit waar ons geparkeer is. En deel ons dan daai seën met iemand? Is ons genadig teenoor die ander mense? Ervaar mense iets van die genade van God deur my lewe? Of hou ons dit net vir onsself? Dis teen ons natuur om te wil deel, vriende. Nee. Ons sien dit in ons kleintjies. Dis myne. As jy nou moeilikheid wil hê in die huis is, dan moet jy sê, ag, deel nou met hierdie maatjie. Ja. En ons het nog nooit van daai natuur ontslaag geraak nie. Dis myne. Here, vir my meer en meer genade vir my. Nou is daar weer slegte nuus en goeie nuus, vriende. Die slegte nuus is ons kan nie met genade leef nie. Ons kan dit nie uit ons eie uit regkry nie. Die goeie nuus is dat dit is waarvoor die Heilige Gees onder andere gekom het. Dis verskriklik insiggewend om die agtergrond van hierdie teksgedeelte te lees. Onthou ons het uit Lukas 4 gelees. In Lukas 3 staan daar, en die Heilige Gees het in 'n sigbare vorm soos 'n duif op hom neergedaal. Dit is op Jesus met sy doop. Dan, vol van die Heilige Gees het Jesus van die Jordaan teruggekeer en is deur die Gees in die woestyn ingelei. Dan aan die begin van die gedeelte wat ons saam gelees het, vol van die krag van die Gees, het Jesus na Galilea toe teruggegaan en die nuus oor hom het deur die hele omgewing versprei. En dan die teks wat ons gelees het. Die Gees van die Here is op my. Waarom? Omdat hy my gesalf het om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Jesus as volledig ook mens is toegerus deur die krag van die Heilige Gees om God se karakter van genade te leef in die klein dingetjies wat ons hier gesê het vir almal. En die interessante ding, vriende, wanneer die Heilige Gees uitgestort word op Pinksterdag, gaan lees maar daar waar dit staan. Toe gaan daar die gelowige mense se oë, se verstand, se ore, se hande, se beursies, se huise oop vir mekaar. Toe vloei daar genade uit hulle lewe. In Handelinge hoofstuk 4 staan juis oor hierdie goedheid wat hulle onder mekaar gedeel het en dat hulle vir mekaar gesorg het en genadig was teenoor mekaar, staan daar dat hulle onder die indruk gekom het van die grootheid van God se genade. Daar was 'n groot genade oor daardie mense as gevolg van die werking van die Heilige Gees. Soveel so, vriende, dat daar in Handelinge 2 staan, hulle het God bly prys, dis die gelowiges op wie die Heilige Gees gekom het, en die hele volk was hulle goedgesind. Hierdie mense het onder leiding van die Heilige Gees die genade van God onder mekaar geleef. Ek kan dit ook anders sê,
Hulle was genadig teenoor alle mense. En die res van die volk het dit gesien en hulle was hierdie mense goedgesind. Waartoe word ons gevorm, vriende? Deur die kragtige werking van sy Heilige Gees om mense van genade te wees. Hoe sal dit lyk as ek en my vrou, ek en my man meer genadig teenoor mekaar is? Hoe sal dit lyk as ek met my kinders meer genadig is? Meer genadig is, onverdiend goed is. Onverdiend goed is. In my kollega-kring, in my vriendekring, teenoor my fellow South Africans, die mense met wie ek elke dag by mekaar kom en in aanraking is ek bekend as 'n mens wat vol genade is. Wat nie hard is nie. Wat sonder dat mense dit vra, sonder dat hulle dit verdien in my oë, dat ek vir hulle goed is. Vriende, dis tyd dat die kerk van die Here Jesus Christus in Suid-Afrika met alles waaroor ons kla en raas en beklei en negatief is, en ons erken dit is so, maar dat die kerk, en dit beteken ek en jy in Suid-Afrika, bekend sal word onder die mense van Suid-Afrika, van ons dorp en van ons omgewing, as mense wat met genade teenoor mekaar en ander leef. Amen. Ek wil 'n paar oomblikke van stilte gee waarin ons sommer net kan nadink oor dit wat die Here vanoggend vir ons kom sê het. Here, ons moet vanoggend aan die een kant vir u so dankie sê vir die genade wat ons uit u hand ontvang. Want die genade is, soos u vir Paulus gesê het, altyd in alle omstandighede vir my genoeg. Maar Here, jammer dat ons daai genade opeis van u af en dit nie deel nie. Ons kan ons net indink wat sal in huise en huwelike en gesinne en in werksomgewings en in ons omgewing waar ons woon en werk sal gebeur wanneer ons met u genade leef, wanneer ons daai genade deel, en daarom vra ons, vervul ons met u Gees. Verander ons deur die Gees, vorm ons soos die pottebakker die klei vorm in ons binneste, sodat genade uit ons lewe, ons woorde, ons dade sal vloei na die mense om ons en hulle iets van die genade wat u bring en wat vir almal is, sal ervaar deur ons optrede. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, dis 'n groot genade dat ons hemelse Vader ook ons koning kan noem, ons pa kan noem. So kom ons sing oor hierdie genade wat ons ervaar deur ons slotlied, en dan gaan sit ons vir die bediening van die doop.
berge kan val. Hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, ja dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet. Die winde kan waai en die berge kan val. Hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, ja, dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning onthou. Kom maar sit. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En dit beteken dat hy ons Vader is, wat ons liefhet en vir ons sorg. Dat Jesus Christus ons verlosser is en dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons die dood verdien. Jesus het egter die straf vir die sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Dis wat genade is, nê? Ons kinders is ook hierby ingesluit, al verstaan hulle nog niks hiervan nie. Die betekenis van die doop kan maklik verkeerd verstaan word. Dit is nie net 'n mooi gewoonte wat ons ter wille van ander mense onderhou nie. Dit is ook nie 'n bygelowige handeling waardeur ons teen gevaar en ongeluk beskerm word nie. Dit is ook nie die geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Dit gaan by die doop oor God wat hom met sy liefde aan hierdie kinders verbind. So ek wil vra Jano en Rensha dat julle sal vorentoe kom en dan ook Nico en Annemie. Toe maar nie ver nie. Julle kan soms so voor my staan. Ek wil graag vra dat julle net op die volgende vrae sal antwoord. Ons het nou gehoor wat die doop beteken. Daarom vra ons dat julle opreg op die volgende vrae sal antwoord. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos die belydenisskrifte dit verwoord as die ware en volkomme leer van die verlossing. Dit beteken eintlik dat ons Jesus alleen gered word. Beloof julle om hierdie kind in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Nou vra dat die kinders ingebring word. Julle kan hierdie kant kom staan dat julle na die gemeente kyk en as daar ouers is of familie is wat saam wil voorkom staan, is julle baie welkom. Dis ons gebruik in die gemeente. Julle is welkom hoor. Jy kom vir Karlien bring, dan gaan ons vir haar doop. Karlien Hanke, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.
Amen. Koue water en al, sê hy glimlag. Dis reg, dis reg. Kom die terroriste nou. Julle kan vir Lukas bring. Ja, hulle kyk hulle aard na daai oupa. Dis hoekom hulle so woelig is. Lukas, Jan Daniel, Jakobs, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om hierdie kinders te doop en getuies daarvan te wees dat U genadig is teenoor ons almal. Dat U ons almal liefhet. So liefhet dat U persoonlik aan hierdie twee kinders kom verbind en sê, ek wil vir jou 'n vader wees. Ek is jou verlosser, ek het vir jou aan die kruis gesterf en ek gaan met my gees in jou woon en werk, sodat jy ook my kind kan word. Vader, mag hierdie kinders vroeg in hulle lewe reeds hierdie genade van U ervaar en beleef, sodat hulle uit vrye wil vir U kan kies. Seën hierdie ouers en grootouers en familie wat almal 'n groot rol gaan speel in die opvoeding van hierdie kinders. Help hulle om ook deur hulle gebroke lewens iets van U genade en liefde sigbaar te maak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie geluk aan julle as ouers en familie en vriende, mag julle regtig die seën ervaar wat hierdie kinders vir julle bring. Ek wil net die Bybeltjies vir julle gee. Dis Karlien se. Lukas, Jan Daniel se. Vriende, ons gaan net die beeld van die stroom van lewende water doen en dan gaan ek die seën uitspreek oor almal van ons en die kinders en ons vra dat julle dan sal staan en waar ons dan die seënbede sing aan die einde, kan ons sommer ons hande uitsteek en vir almal wat hier voor is, hierdie gesinne en families, kan ons dan die seën van die Here ook afbid as ons slot en ons afsluiting van ons diens. Vriende, die Here Jesus nooi ons altyd om na hom toe te kom en Johannes 7 gaan juis oor die Heilige Gees. As ons na Jesus toe kom, dan ontvang ons die Heilige Gees wat soos 'n stroom lewende water uit ons binneste vloei. Met ander woorde, die genade teenoor almal vloei onder leiding van die Gees ook deur na al die mense rondom ons. Vriende, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid en werking van God se Gees sal in julle wees, oral waar julle gaan. Kom ons staan en ons sing die seën van die Here.